gou net vinnig in om dag te sê. Ons wil die vertroue uitspreek dat dit goed gaan met jou. En dan wil ons van die geleentheid gebruik maak om jou hartlik uit te nooi om môreoggend om 9 voormiddag, as die Here wil, by ons aan te sluit by ons huiskerk. Ons sal vir jou WhatsApp boodskapie stuur met 'n skakel. U kan op die skakel klik en dit sal u dan in staat stel om dan aan te sluit by die beeldsending van die oggenddiens. Ons gaan dan ook by hierdie geleentheid saam nagmaal gebruik en ons wil dan vir jou die geleentheid vooraf gee om dan die elemente wat jy genodig het, naamlik die brood en die nagmaalwyn. Ons gebruik druiwesap om dit gereed te kry vir hierdie geleentheid. As jy nie druiwesap het nie, vat 'n glas, vul hom met water. Ek glo met my hele hart dat die Here sal verstaan. Ons gaan sy offerwerk wat hy vir ons volbrag het aan die kruis in herinnering roep met groot dankbaarheid. Ons wil die vertroue uitspreek dat jy 'n wonderlike aand gaan hê en mag die Here u in hierdie nag verkoop en versterk met nuwe krag tot môreoggend. Die Here seën u.